Dit is wel een individuele taak, hè, meneer? Dit is een individuele taak, ja. Ja, dat is naast definitief te veel. Die moeilijke straat, als we nou met gymnastiek en dingen kan vergelijken, is nou nie van so aard dat jy nou net nodig het om hulp van iemand anders te kry nie. En baie van julle is baie goed bevriend met meneer of vrou Google. Uiteraard van die saak is meeste individuele taak eintlik 'n groot taak. Maar nie as deel van, nie met een van die andere studenten in die kursus nie. Dit is individuele taak. Ja, oké, okay, cool. Ja, maar ik weet die MCD is dan een groepstaak en die is dan obviously individually in 3-5, dan is het twee taken 3-5, dus we dan aan de dag. Ja, is heel te mooi. So jullie gaan, of jullie nou wil of nie, met mekaar moet samenwerken in de rest van hierdie week. Ek gaan gauw vinnig weer mense na die share. Ik denk ook aan jy my hoor, want Meneer, zijn mic is een muut. Nog steeds, het werkt nog niet. Want ik moet zeggen, hij heeft die sein gevonden verloren naar die reconnection. Kan je mij nou hoor? Goed. Waar ik afgesluit het, is bijvoorbeeld om Annika's vraag... Nee, zal ik meneer naar die... Ja, amateur DJ, klink vir my so. Hoe is dit nou? Klink beter? Beter. Julle enige... Kan ek enig iets gaan? Wie kan my nie hoor nie? As ek die vraag vraag, dan kan julle my in geval nie hoor nie, so julle kan nie antwoord nie. Enig iemand hier nou, kan iemand my hoor? Kan jy hoor, Annika? Wie kan my hoor? Gee my thumbs up. Geen man? Okay, Annika kan my hoor, Sumari. Finally, there we go. Kan jy my hoor? Kasumeri, kan jy my hoor? Yes, meneer, kom so stukkie. Ek kan hoor. Okay, good. Ons gaan terug na waar ek gestop het. Ek is net bang, want ons het die sein verloor, en ek is net bang, ek verloor weer die sein nie so. En dan raak jy nie so lekker mee nie. So kom ons gaan terug na die skerm toe. Ek was bezig om Annika se vraag te antwoord, 1.4, oor die brand. As jy nou geskies het, bijvoorbeeld jou need is die nummer 3,
voertuig van die Mercedes-Benz, dan is jouw need, need for private transport. Your alternative search, I can go to, I can go online and I can do a Cars24 or a Car Find or whatever ik al. Dis verschillende opties. Ik kan praten met mijn broer of mijn vrienden. Dis jouw bronnen wat jij gaan nader om inlichting te krijgen oor die verschillende opties wat je oorweeg. En die opties wat je kan oorweeg gaan bepaald worden door je begroting en een klomp andere goeders. Maar hoofdzakelijk door je begroting en dan gaan het bij de evaluering komen. En daar in die evaluering gaan jij kijken naar verschillende brands. Jouw brands wat je gaan evalueren is, je gaan kijken naar Volkswagen, je gaan kijken naar Opel, je gaan kijken naar Kia, je gaan kijken naar Hyundai. Dit is meneer, als meneer me kan horen, hulle kan meneer wat toelaat om reis te werken, alles baie beter zijn. Okay, ek kan hoor. Dat is net my screen wat die lekker share groter maak, man. Hoi. Ek kan sien. Ek kan al vir julle ook sien. Wacht. We gaan een screen recording. Mike. Ja, meneer, Mike eindelijk kan meneer me toelaat om reis te werken, was baie beter wifi. Oeh, daar is hij. Meneer, Mike. Dan verloor ik van die, dan kom Soemarie terug, dan is Christian weg. Met wie praat ik nou? Met al drie van jullie? Nee meneer, meneer raak nou altijd weg, die ding skop van meneer af. Yes, jy, ek gaan al mijn geduld een dag opgebruik. Annika, wat die vraag gevraagd oor 1.4 oor die brand. Hou moet. Is dit is wat jullie so ver kon hoor tijdens al hierdie onderbrekings, is dit oké. Okay. Verstaan jullie nou 1.4 link? Ja, van alles is meneer systeem so alle klok, klak, klok, klak, klak deurkom. Dit is wat vrij annoying is en dan kan ek nie hoor wat meneer sê nie. Oké, ek gaan die volgende voorstel maak aan jullie. Yes. Stuur vir my sommer nog nou een e-pos. Nou, ek gaan nie, in elk geval gaan, ek kan kyk voordat jy in by die huis is nie. Stuur vir my e-pos en sê vir my luister hierso 1.2, 1.2, 1.3, 1.4, whatever ook al. Dan is daar nommer 1 paper trail van die versoek wat julle gerig het. Ek gaan as ek by die huis kom vanaand, want die vorige sessie wat ek gehad het was met 'n eerstejaars groep waarvan sommige in die klas was en sommige toestemming soos jylle gekry het om by die huis te wees. So ek het so 12 studente voor my gehad, maar ek het ook een paar gehad wat online ingeskakel het. Na die eerste van die dubbelperiodes, toeskakel Zoom uit, omdat daar nie internet is nie. So ek moet in elk geval my brief oor hulle assignment moet ek gaan pre-record en gaan upload, want die studente het nie een Zoom sessie om na te kyk daar oor nie. Ek gaan die selfde doen in hierdie geval met jylle. Omdat klank nou een issue is op hierdie stadium, wat ek gaan doen is, ek gaan nou een pre-recording doen as ek by die huis kom vandag, en dan gaan ek die pre-recording vir julle oplaai as een video. Dan weet ons dat, nommer 1, ek gaan wegspring met hierdie spesifieke vraag wat nou gevra is, of vraag wat gevra is, en herhaal wat ons nou verduidelik het, want dit is een, dan hoor jy nie, en dan, daar is nie een deurlopendheid nie, met ander woorde, jy kan net sowel nie naar die Zoom gaan kyk nie. So ek gaan een pre-record in een sessie doen vir julle, wat de brief is van hierdie assignment, as dit ok is met julle. As julle enige additionele vraag het, stuur my daai per e-pos, dan gaan ek dit ook sommer aanspreek in die video, wat ek gaan doen oor die assignment. So enige vraag wat jy oor die assignment het,
gooi op een e-post van mij. Ik zet het in mijn brief wanneer ik het record vanavond vir julle en ik gooi hem op Moodle. Hoe klinkt dat? Het klinkt awesome. Ik heb nog een vraag. Terwijl is nog een gesels, Christian, praat. Hoekom moet ons drie of ons vier verplig om Zoom te gebruiken? Ja, omdat onze pauze is om technisch in klas te wees. Nee, maar ik wil net een ander flippend programma voorstellen wat bias moet gaan werken. Is het al Teams of wat? Daai goed. WhatsApp, video calling, Teams, of even as jy nou in jou Gmail ingaan, sal jy sien jy kan 'n room maak. En dit is baie meer smooth as Zoom. Christian, ek kan nie vir jou antwoord. Ek weet nie of wanneer gaan rekord nie. Dit is die probleem. Kyk, die ding is, die feit van die saak is, ons is in 'n eksperimentele fase. Nie net Prestige Academy, die hele wêreld is in 'n eksperimentele fase. So ons moet probeer en kyk wat is die best fit. En best fits gaan haar klomp wees. En het gaan van een groep na ander verskil. Ek is bewus van dit. Ek weet ons het alternatiewe opsies. Ek weet dat Teams is 'n opsie. Ek glo nie in die einde van die dag is Zoom as sulks as 'n platform is die probleem nie. Dit gaan die probleem lê vir my weer by die stabiliteit van die internetkonneksie. Ongeag waar dit is, want en ek dink dit is jou grootste issue. Yes. So ek hoor wat jy sê, yes, en ek weet daar gaan in die toekoms, ons het nou reeds in die vakansietyd, het ons tutorial opleidingssessies gedoen oor die nuwe program wat ons gaan gebruik, wat byvoorbeeld vir Moodle gaan vervang, die Microsoft Office se Canvas, wat nou basis hulle Moodle is. Want dit gaan definitief van volgende jaar af gebruik word. Sonder twyfel, maar jy kan nie nou net 'n ding nou stop en dan môre begin met die volgende nie, dan moet 'n oorgangsfase wees. So, ons is besig met ons opleiding op 'n daaglikse basis kry ons nuwe video's wat ons moet kyk om reg te maak vir volgende jaar, maar ek dink Christian op hierdie stadium ons gaan nie enige veranderinge nou aan die ding. Jy kan 'n versoek rig, maar ek dink jy gaan die antwoord jy gaan kry gaan initially is wat ek nou vir jou gaan gee en myne is nie 'n formele antwoord nie, net 'n persoonlike opinie. Is dat, nee, daar gaan nie nou enige... Nee, ek verstaan heel te moet meer sê, ja. Maar ek dink, die area en die connectie en die hoeveelheid gebruikers en die spoed van die internet is die groter issue hier, wat stabiliteit affecteer as enig iets anders. Nie noodwendig die platform self nie. Ek het 'n nota gemaak terwyl ons gepraat, nie so van, ek gaan vir julle pre-recorded doen van die assignment 2 se brief. En ek gaan op jou upload vanaand. Ek gaan spesifiek vraag nommer 1.2 en 1.4 het ons reeds oor gepraat en daar 'n bietjie uitbrei. So mense, kyk daarna, wat ons nou doen. Kom ons stop aan nou hier. Ek wil nou nie verder in hierdie vraestel ingaan en goed ons bespreek as daar nou nie sê iemand 'n spesifieke vraag het nou en terwyl ons nog mekaar kan hoor, dan hanteer ons dit gou vinnig. Anders dan breek ons gou vinnig en dan traai ons weer vir SOD, kom ons maak het oor 15 minute, ons maak het half 2, as dit okay is met julle, dan doen ons SOD, en dan kyk of het beter gaan, en as SOD nie beter gaan nie, dan maak ons 'n plan soos ons dit dan, soos ons die probleem ondervind. Ach meneer, dit gaan nou baie beter, so ek dink het gaan. Kom ons cash in terwyl ons kan. Enige ander vraag? Het ons gaan beter gaan. Annika, is 1.4, is jy nou happy met 1.4? Maak dit nou vir jou sin? Annika het gaan meet maar... Ja meneer, dankie. Ek het dan nog een vraag, maar ek doe dit dan. Oké, so 1.4 linked met 1.2, soos jy gesê het, ja. Oké, dank meneer. Ek het sal die ander vraag van meneer dan e-mail, soos meneer gesê het. Oké, great. Right, enige ander vraag, hoe ver het jy gevorder met die taak, Sumerie, dat jy nog vraag, of Annika? Nee meneer, ek sta nou eers gewoon, dankie meneer. Ek is ook graag, dankie meneer. Christian, jy het nou al reeds die hele taak voltooi, wat so vraag het jy?
Ach man, de lucht hoor ik maar sarcas my bietje, ik heb beantwoord voor die eerste sessie. Oké. Okay. Nee, dat is niet om te spreken. Nee, meneer, het redelijk beantwoord voor die eerste sessie. So, ja, dat is baie aan zich gedoen. Oké, dit is niet een moeilijke taak nie. Dit verg niet verschrikkelijk baie. Oké, okay, meneer, het weer weggeraak. Het ek weer weggeraak. Die taak vergt nie verskriklik originele externe navorsing nie. Dit verwag dat jy bietjie moet kyk na sekere YouTube video's en vrae daaroor beantwoord, maar ek dink jou grootste ek weet nie hoe ver die van julle wat dan met julle taak begin het gevorder het nie, maar jou grootste werk lê eintlik in vraag 3. En specifiek wanneer jy begin jou navorsing doen oor die verskillende, nee, is die vraag 3 nie, die grootste is vraag 2, die verskillende kultuurgroepe en die subcultures. Dit is die ene wat die meeste extra werk verg, waar jy moet gaan bietjie images kry en bietjie gaan oplees oor 'n spesifieke kultuur. Jou grootste werk, extra werk, is vraag 2. Die rest is baie straightforward en eenvoudig en gaan jy meestal in jou handboek kry of gaan jy dalk 'n videoetjie met kyk soos vraag 3 en met antwoord, maar vraag 2 is een wat die meeste tyd in beslag neem, so ek sê. Hoe was julle, Arnold, die wat al by die vraag 3 gekom het, hoe was julle ondervinding? Het julle gedink dit is dis ook die geval. Meneer breek baie op, maar meneer kom so stukkie deur. Okay. Vat net so 'n bietjie delay. Ek moet ook by sit as meneer ons kan hoor. Ons sein is nogal stabiel. Ek kon vir Annika en vir sommerien net heeltemal goed hoor. So meneer, man het vir haar of meneer IT daar vra, hy moet iets doen vir die internet vir julle. Yep. Ek moet sê, wanneer julle gesels met my, kan ek julle baie duidelik hoor. Dit is nie, daar is nie 'n probleem in die klankgehalte nie. Nee. Maar die probleem is duidelik die delay van hierdie kant af jou. Ja, yes, koneksie van julle af jou. Yep. Gaan ons gou vinnig sê, bye-bye, kan soon op die highway en vat 'n breek en gaan maak 'n draai by die toilet en die kombuis. Stap gou vinnig 3 keer met die huis met die hond en dan sien ons oor so 10 minute vir sales en ops. Julle sê is fyn. Wat sê die ander 2? Annika, Sumeri, julle raai daarmee? Ons raak meneer. Yes, 100% meneer. En intussen bid ook so 'n bietjie vir die connectie. Van Prestige. Ek wil nie gebied daarop mors nie, maar ek sal eerder iemand kry wat tegnies gekwalifiseerd is om dit te kan aanspreek. Soos hulle gesê het, as jy daai tipe probleem het, moenie vra vir oplossing van daai probleem nie, vra vir iemand wat die probleem kan oplos. So ek gaan dit nou doen eerder en ek gaan my gebed in daai opsig gaan ek ongebruik. Kom ons vat gou 10 minute breek en dan sien ek julle vir sales en ops oor so 10 minute. 100% meneer. Oké, ons praat nou.